Maanhaar op haar stoep, episode 6. Adrian se houding verander onverwags. Hy vra, mag ek asseblief die e-posse wat jy vir my gestuur het sien? Ek moet weet, asseblief. Danya draai haar kop skeef. Dit voel amper asof die man smeek. Sy gee skiet en staan terug van die deur af sodat hy kan instap. Dit is my laptop op die eetkamertafel. Gaan sit daar. Hy sak in die stoel neer wat sy vir hom wys en Danya skuif die een langsaam eers 'n entjie weg voor sy ook gaan sit. Net nie naby aan hom nie. Hy moes dit gesien het want hy vryf selfbewus oor sy gesig. Danya raak besig met die toetsbord en draai die laptop se skerm na hom. Hier is die adres waarheen ek elk een van my e-posse gestuur het. Hy skuif behoedsaam nader om beter te sien. Jep, dit is my adres daai. Sy skuif haar stoel agteruit en staan op. Nou gebruik jy tyd en lees rustig daardeur. Nou kan hy self sien wanneer en wat hy geantwoord het. En mag hy sommer ook 'n gatkramp kry vir elke e-pos wat hy eenvoudig geïgnoreer het of onpersoonlik beantwoord het. Skandalig so. Sy hoop hy spoor sy pa se laptop ook op. Want dan sal hy nog meer skuldig voel as hy die ou man se hartsbriefies en uitreike misgelees het. Sy stap op die stoep uit om weer aan die olifant te gaan werk, totdat haar konsentrasie wreed versteur word deur 'n kreet wat klink soos die van 'n dier wat gekwes is. Adrian, sy los alles en hardloop terug. Wat kan 'n man wat so gewoond is om 'n kamera in die hand agter tiere, haie en anacondas in noutes in te kruip, so op hol jaag? Beslis nie iets wat in Danya se sit en eetkamer kon inkruip nie. Adrian kyk ontsteld op. Dit is nie so nie. Dit is nie ek nie. Hierdie e-posse het nooit by my uitgekom nie. Dit is hoekom ek my pa se laptop ook moet sien. En net so by the way, die nommer op my webwerf is die een wat Lily vir my besigheid gebruik. Skes, geen wonder jy het nooit die boodskappe gekry nie. Ek kan net nie glo dat sy... Ja, hoekom het sy nie vir jou daarvan gesê nie? Daardie vraag gaan ek mee eens probeer antwoord nie. Hy kom stadig oorent en stap tot waar sy in die deur staan. Dan buk hy vooroor en kyk haar vas in die oë voordat hy sê... Dankie. Waarvoor? Vra sy. Vir insig. Maar die uitdrukking op sy gesig vertel 'n ander storie. Hy is nie dankbaar nie. Hy is die bliksem in. En Danya verstaan nog minder. Sy staan nog meer versteen toe hy by haar verby skuur en met haastige tree terugstap na sy pa se huis toe. Sy hoop nie dat dit Lily is wat hom kwaad gemaak het nie, want die man laat haar aan Jack the Ripper dink, net voordat hy sy slagoffers, sy ingewande vir die sypaadjie gevoer het. En nou dat sy van Jack the Ripper onthou, besef sy dat sy eintlik nog laas veronderstel was om vir hom en Lily te waarsku dat daar 'n leeu in die park rondsluip. Maar die risie wat langsam losbrand is genoeg om enige roofdier te laat weghardloop, so vinnig as wat sy vier bene hom kan dra. Sy kan nie hoor waaroor dit gaan nie en sy gee eerlik waar nie regtig om nie. Sy is net jammer dat die stilte en vrede so wreed versteur word deur twee mense wat nie werd is om haar held se kinders genoem te word nie. Teen 11:00 storm Adrian met twee groot tasse by die huis uit. Hy smyt dit in die huurkar se kattebak. Lily kom met 'n kleiner sak oor haar skouer en 'n handsak oor die ander een aan en gaan sit in die passasiers sitplek. Adrian stap terug om deure te sluit. 'N chunk geluid vertel vir alles en almal in die omgewing dat die huis se alarm nou geaktiveer is. Hy klim in die kar, skakel aan, druk dit in rad en daar trek hulle. Adrian en Lily het sopas die misdaad toneel verlaat. Ok, daarom nie regtig die misdaad toneel nie, maar hopelik is dit die laaste sien van hierdie twee mense. Danya staan op om vir haarself 'n toebroodjie te gaan maak en koffie. Nee, nie koffie nie, sommer wyn.
maar wanneer sy met 'n bordjie en glas wyn op die stoep uitstap, voel sy vreemd, emosioneel en so eensaam. Sy besef nou eers hoe 'n groot rol die ou kerel langsaan in haar elke dag se bestaan gespeel het. Maar dit is asof Donald Stewart se heengaan 'n groter leemte gelaat het nou dat sy seun en skoondogter ook die pad gevat het. Daar is 101 onafgehandelde take en vrae. Daar was 'n tyd voor oom Donald se siekte en nou na sy dood wonder sy hoe om aan te gaan. En die slegste ding is waarskynlik dat daar nie 'n begrafnis gaan wees nie. Geen klaarheid en geen afsluiting. Sy hou nie van Adrian nie, maar sy is oortuig daarvan dat sy alles beter sou kon verwerk as hulle drie sy pa se as saam kon gaan strooi by die uitkykpunt. Sy het geweet dat as sy eers begin huil, sy nie sommer gaan ophou nie. Die tweede glas wyn is die katalisator. Sy sluit vroeg aan die deure van haar huis en gaan lê lank in die bad. Daarna trek sy slaapdeure aan en gaan huil verder in haar kussing. Bra is nie goed nie. Elke keer as hy 'n effense steen gee, gaan die twee beendiere en die blokhuise se ligte aan en dan is daar harde geluide. Gisteraand het daar boonop 'n klomp van daardie groot bromdiere nader gekom. Diere wat met die twee been ras geassosieer word, raasdiere waarvan die oë so blink dat dit byna dag raak rondom hulle. Raasdiere waaruit hierdie mensdiere klim. Is dit net hier of het sy wêreld skielik oral verander? Wonder die Maanhaar. As 'n Maanhaar wonder. Goed, miskien filosofeer 'n Maanhaar nie regtig oor hoe die aardbol homself tot verganklikheid kan dryf nie, maar die arme dier is verward. En natuurlik besef hy dat daar 'n noue verband is tussen die geluide wat hy maak en die eienaardige, ongevraagde reaksie wat daarop plaasvind. Nog iets wat hy agtergekom het, is dat donker strukture rustiger is as die waaruit die son en lig skyn. Verkieslik bly hy ook nou weg van bome en goeters waarop bobbejane en ape oornag. As die spul aan die skree gaan, laat hoor die twee bene ook van hulle. 'N kakofonie om het sag uit te druk. Die Maanhaar beweeg vanaand deur die droë rivierbedding in die rigting van die plek waar die twee beendier gister 'n stomp geskop het. En daar tref die grootste geluk hom. 'N duiker vlieg voor hom uit die gras en probeer om weg te kom. Met een sprong is hy op hom. Daar is byna geen geluid wanneer sy slagtande die bokkie se kopbeen deurboor nie. Hy wag dat sy prooi op haar skop, waarna hy die sagte dele van die maag oopskeer om by die lewer te kom. Amper voel dit asof hy die saligheid beerf het, totdat 'n bromdier stadig aankom en sy daglig oë hom byna uit die gras laat opvlieg. Maar die ding stop daar naby die twee ander roerloses. Die Maanhaar sak dieper in die gras weg en wag gespanne totdat die daglig plek maak vir nag en die bromgeluid ophou. 'N tweebeendier klim uit en stap na een van die klipstrukture. Hy lig 'n bopoot, maar bly verlang so staan. Toe laat sak hy die bopoot en beweeg weg na die klipstruktuur aan die ander kant. 'N sagte skuurgeluid volg en weg is die tweebeendier. Die huis of die blok het hom ingesluk. Maar net vir die wis en die onwis trek die Maanhaar sy prooi verder weg van die plek waar die tweebeendier wegraak het. As hy Bybel kon lees, het hy nou geglo die mens is eintlik die slang in sy paradys.